Die Heilige Gees is nie net altyd daar om, kan ek maar dit in Afrikaans noem, mooi praatjies met ons te hê nie. Een van die belangrike eienskappe van die Heilige Gees se taak is om die mens te kan waarsku, om vooraf vir jou inligting te gee wat jy later nodig sal hê en jou gaan help om te verhoed dat slegte dinge met jou gebeur, of dat jy sal dinge sien wat rondom jou gebeur en besef. Die Heilige Gees weet hiervan. Hy het my daarvan ingelig, hy het my gewaarsku selfs. 1 Timoteus 4 vers 1 sê die volgende: Die Gees sê, en is weer eens die Gees, Heilige Gees, wat aan die woord kom, wat met ons praat. Die Gees sê uitdruklik dat in die eindtyd sommige afvallig sal word van die geloof. Met ander woorde, hulle sal dit wat hulle mee begin het, nie kan volhou nie. Hulle gaan nie meer gelowig bly, belydende kind van die Here bly nie. Hulle sal misleidende geeste navolg en die leerstellings van bose geeste aanhang. Nou, dit klink so drasties, dit klink so vreemd, dink ek, in die meeste van ons wêreld. Maar hierdie aanhang van bose geeste en die navolging daarvan is baie subtiel. Dis nie noodwendig iets wat jou bang maak nie, maar dikwels juis op 'n baie gemaklike manier jou lei weg van die waarheid en toelaat dat jy die verkeerde begin doen. Daar's soveel maniere en ek is baie versigtig om dit noodwendig uit te wys, maar die feit is, dit is belangrik om daarop te let dat dit kan gebeur. En daarom dink ek, wanneer Paulus met die leierskap, met die ouderlinge praat in Handelinge 20 vers 28, en hy sê vir hulle, pas julle self op en die hele kudde wat die Heilige Gees onder julle sorg gestel het. Dan wil hy eintlik vir die ouderling, vir die geestelike leier en vir elkeen wat die Here volg sê, wees versigtig, kyk waarmee jy te doen het. Wat is belangrik in jou lewe? Na wie luister jy? Wie volg jy? En wat is dit wat waardes in jou lewe bring? Kan al hierdie dinge wat ons onsself mee besig vind van dag tot dag werklik inpas by dit wat die Here van ons verwag? En is ons nie dalk soms, onbewuslik selfs miskien, besig om 'n misleidende gees na te volg nie? Wees versigtig. Dit kan gebeur. Loop mooi.